Hallo julle, ek is hier in Klapmuts en ek wil julle voorstel, hierdie is een van my stories of hope. Sê my eers, wie is jy en wat doen jy en waar is ons? Hi Martie, ek is Letitia Petersen. Ek is hierso in Klapmuts. Klapmuts nommer 2 verteenwoordig ons hierso. En ja, ons dis wat ons hier doen. En wat is jou droom? Ons droom in Klapmuts, vir Klapmuts. Ja, Het jy jou tyd? droom, jou droom. My droom. Ja, wat My droom. Ek het tyd, ja. Okay. My droom is om 'n groot recreational center te hê waar sports en 'n naskoolprojek en wat net alles wat ons kinders net van die strate af kan hou en net kan kom en sê ons moet take doen, ons het ons projekte, ons moet net daar sal computers wees, so dit is maar net my groot droom vir Kersfees om so 'n groot senter te hê. Ja, dit is my groot droom, baie groot. Nou wat doen jy op die oomblik hier alles? Wat ons alles hier doen, so ons het twee sportsoorte, vir die meisies het ons netbal en vir die seuns het ons sokker. En vir die naskoolprojek wat ons ook doen. So dit is ook waar ons met die skole ook werk om te sê okay, as daar leerders is wat nou bietjie 'n struikeltjie het, jy weet, om vir hulle na te dan help ons vir hulle in die middag, soos ons direk wat is van die skool af tot op die 5uur en van 5uur af doen ons ons sportprogramme. So dit is basies wat ons doen van Maandags tot Vrydag. So as eers huiswerk en dan sport. Dis eers huiswerk en dan ons ekstra aktiwiteite en dan van 5uur af dan is dit nou die sport wat nou gaan begin tot op al 6uur toe. Ja, 'n volle dagprogram. En wat is jou grootste uitdaging? Sjoe, dat is so baie. Ons grootste uitdaging is net die resources. As ons net meer mense kry wat net wil kom invest in ons projekte. Jy weet, met die bietjie wat ons het, doen ons baie, maar as daar meer is, jy weet, laat ons net kan dat dit groter kan raak, want as dit groter raak, dan kan ons meer kinders accommodate. Want huidiglik kan ons net 30 kinders accommodate, maar as ons meer ja, meer resources het, meer hande, dan kan ons tot op 100 kinders accommodate. En wat beteken dit? Is 100 kinders wat beter hulle skoolwerk kan doen. Dis 100 kinders wat van die strate af kan wees. Weet so, dit gaan net baie groter kan wees en ons impact kan net baie groter wees in die Klapmuts gemeenskap. So, ja. En wat is jou visie vir die toekoms? Hoe lyk jou ideale wêreld? As jy nou jou sin kry. As ek my sin kry. As ek my sin kry, met die hulp van die Here, altyd, dan beteken dit dat daar sal 'n sentrum wees en elke kind sal welkom wees om te kan doen wat sy hart begeer in die ronde sirkeltjie en dat daar minder misdaad kan wees en weet ons klap is op 'n oomblik ons we are facing a really really hard challenges met ons jeug. So as daar net iets kan wees vir hulle waar hulle kan sê okay, ons hoef nie dit te doen nie. Dit is waartoe ons kan eintlik gaan. Dit sal my, ja, 'n plekkie vir almal. Soos 'n alternatief. Ja, alternatief, ja, maar net 'n hoekie waar elkeen kan vind, okay, dit is my hoekie, dit is waar ek sal wees, en waar ek sal gelukkig wees om te doen. Ja. Fantasties. Baie dankie vir al jou harde werk en ek sterkte en ek hoop iemand gaan se ore gaan oopgaan om te hoor waarmee jy besig is en dat hulle by jou sal aansluit. Baie baie dankie. Dankie.